Hallo, my naam is Stean van Syklingslente. Soos julle weet, begin Syklingslente die 30 September draai. Maar ons het 'n spesiale vroeë vrystelling van Syklingslente. 'n Dames aan. So gaan op sterkenikol.com en dan gaan jy sien daar's 'n klomp geselekteerde cinemas waar ons die 21ste September 'n dames aand gaan reël by cinemas reg rondom die land. En dan kan jy en jou vriendin 21 September aan ons dames aand deelneem waar jy Syklingslente vroeg kan sien voor al die ander mense dit kan sien.